Johannes skryf in sy eerste brief in hoofstuk 3 van vers 10 af, omdat ons uit God gebore is, weet ons ook baie duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duivel is. Laasgenoemde is iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer liefhet nie. Sulke mense behoort nie aan God nie. Maar kinders van God lewe en tree op ooreenkomstig die boodskap wat hulle van die begin af gehoor het, naamlik, ons moet mekaar lief hê. En net vir ingeval iemand nie seker is hoe dit werk nie, gebruik Johannes dan die voorbeeld van Kain en Abel uit Genesis 4. Daarna voeg hy by, van vers 14 af, ons weet dat ons klaar uit die dood na die lewe oorgegaan het, want ons het ons broers lief. Wie nie lief het nie, bly in die dood. En dan in vers 16, hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. En hoe, sou jy vra? Dan antwoord Johannes, nie net blote woorde en lippetaal nie, maar die liefde wat God deur sy Gees in jou hart uitgestort het, à la Paulus in Romeine 5 vers 5, sê Johannes, moet met die daad bewys word en dan in opregtheid. Nou jy onthou ons vanuit Johannes se evangelie in hoofstuk 20, die eerste 8 verse, hoe dat Johannes en Petrus resies gehardloop het na Jesus se graf, net om dit inderdaad daar leeg aan te tref. Nou, sy spanmaat Petrus praat ook so oor liefde vir ander mense. In sy eerste brief, hoofstuk 1 vers 22, skryf hy, nou dat julle in gehoorsaamheid aan die waarheid gereinig het, om mekaar as broers ongeveins lief te hê, moet julle mekaar dan ook van harte en vurig lief hê. Petrus skryf, ons broederliefde, Philadelphia in Grieks, moet oorgaan tot vurige liefde vanuit 'n rein hart, agape liefde in Grieks. Wat interessant en belangrik is om in ag te neem, is dat Johannes ooral in sy brief net agape liefde gebruik. 59 keer in net 5 hoofstukke. Ook in hoofstuk 4, waar hy vir ons skryf, God is liefde. Agape is daardie vaderlike, onvoorwaardelike en ewige liefde van God vir mense, Johannes 3 vers 16, sowel as ons wederkerige liefde vir hom. In die Nuwe Testament is die agape-liefde die hoogste vorm van liefde. En dit is juis ook hierdie woord agape wat Jesus baie gebruik, onder andere in Matteus 5 vers 44, waar hy ons maan om ook ons vyande lief te hê. Kom ons bid saam. Ons dankie Hemelse Vader vir hierdie bevestiging in U woord hier in Johannes se eerste brief, waar hy vir ons sê, ons weet, ons mag weet, dat ons klaar uit die dood na die lewe oorgegaan het. Help ons om met die liefde wat U in ons harte uitgestort het, die liefde wat U ook vir ons het, op daardie manier ook ander mense lief te hê. Ons het U baie lief, Here. Dankie dat U ons eerste lief gehad het. Amen.